Hy is joune. Trane rol vrylik oor haar bleek wange. Sy streel saggies oor haar slapende 15-jarige seun se hare. Hy lyk so klein en kwesbaar in die koue wit hospitaalbed. Die kamerdeur kraak en sy kyk stadig op Willem, haar jarelange vriend. Stap nader en druk haar liggies vas teen sy breë bors. Hoe gaan het hier? Vra hy saggies in haar oor. Sy kyk op in sy diep donkerblou oë, sy sluk swaar. Nie goed nie, daarom het ek gebel en gevra dat jy kom. Haar stem kraak. Ek moet jou iets vertel. Die lang man staar vranend na haar. Hy is joune. Fluister sy skaars oorbaar. Myne. Vra hy geskok. Hulle het 16 jaar terug een keer hul vriendskaplyn oortree. Maar sy het sy beste vriend gekies en was kort daarna getroud. James is 'n paar maande later gebore, maar hy het nog altyd gedink dat Johan sy pa is. Na Johan se skielike afsterwe was Willem daar vir haar en vir James, maar hulle het nog nooit weer oor daardie lyn getrap nie, al het hy haar so innig lief. Hy skud sy kop versla, sy vat sy groot ande in hare. Ek wou nie vir Johan seermaak nie, Willem. Hy trek sy hand, los sy oë is koud. En wat van my? Wat van ons? Wat van James? Ek was vir 16 jaar sy oom, maar ek kon. Ek moes sy pa gewees het. Snou hy haar toe. Sy vee haar blink wange droog met haar baadjie se mou. Ek is so jammer. Kan ons net asseblief later verder hieroor praat? Vra sy pleitend. Willem, James het jou nou nodig. Die chemoterapie werk nie. Hy kort 'n benmergoorplanting. Hy is B-negatief. Net soos jy skenkers is skaars, sal jy asseblief gaan toets en kyk of jy dalk 'n geskikte skenker kan wees. Sy gesag versag, natuurlik sal ek. Ek is sy pa. Dankie tog. Jy het hom uiteindelik na al die jare vertel wat 'n las van my skouers af. Sê haar ma verlig toe sy die kamer binne stap. Willem se oë spook vlamme. Jou ma weet ook. Hy storm die kamer uit. James vat sag aan haar arm en sy kyk vinnig om, sy stem is sag. Maar sy hoor duidelik die seer en verwyd daarin. Oom Willem is my pa en ma het al die jare vir my, vir almal, daaroor gejok. Sy staar woordeloos na hom en voel hoe haar hele lewe in 'n oogknip voor haar in mekaar tuimel as gevolg van een ou versteekte waarheid.